Bloemfonteiners het vanoggend met die nuus wakker geword dat oud-president Nelson Mandela oorlede is. Dit het baie genoop om besoek af te lê by sy beeld op Naval Hill om laaste eer te bring. I'm shocked actually about the news. Even now, I don't know what to do. I feel like just going somewhere and cry. Yeah. He's like a father to all of us. So it's going to be an emotional day. Yes, it's very sad. Hy het die fondasie gelê vir, as ek dit so kan sê, 'n ultimate rainbow nation. Emosionele dag vandag vir jou. Nou so baie. Ons kom kyk maar net nou na die standbeeld en om goodbye te sê. Dit is nogal 'n tragic ding wat gebeur het en ons almal dink hy het altyd goed gedoen vir ons, ja. Trane was daar baie, maar sy lewe is ook gevier met sang en dans. Mandela, Nelson Mandela. Baie het kom groet, maar dit is die leerlinge van die Ivan Abrams Crèche in Heidedal wat kon saamvat wat die reënboognasie vandag voel. Tata Madiba. Rus in vrede. Rus in vrede. Lief vir jou. Ek lief vir jou. Dankie vir alles. Dankie vir alles. Tata Madiba. Tata Madiba.